Kyle Herman Pretorius se leaks vakansie as Hermanus is vandag presies 'n week gelede vir 6.5 miljoen rand opgeveil. Vandag het ons die veiling van sy besigheidsperseel in die Tygerwaterfront bygewoon waar dit vir 12.25 miljoen rand verkoop is. By verlede week se veiling by die vakansie is daar redelik baie beurs wat belangstel het om die huis te koop, maar vandag by die besigheidsperseel was daar so 30 mense en 6 mense wat geregistreer het om te bod. Die bod het begin by 11 miljoen waar aan niemand gebied het nie en toe die afslag het verlaag na 5 miljoen rand toe. En toe het mense stadig maar seker begin byt en later het Sean McCarthy van die Sugen Property Investment Group die eiendom vir 12.5 miljoen rand gekry. Wat nou voor lê in die Herman Pretorius saga is nog iets wat onduidelik. Vir nou is die veilings vir eers verby, maar daar wat ek by betroubare bron verneem het, lê daar nog heelwat hofsaake voor. En eers daarna sal daar gekyk word na die geld wat in die trust geplaas is deur die likwidateurs om te kyk wat aan skuldeisers terugbetaal kan word.